Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na die lewe na Pinkster. Hoe lyk 'n totaal toegewyde, geesvervulde volgeling van Jesus? Dit was natuurlik die eerste disippels gewees. Hulle was ons beste voorbeeld van hoe lyk sulke mense. Een van die goed wat met hulle gebeur het voor Pinkster, het Jesus vir hulle gesê, hier's 'n eienskap waarna jy kan kyk of jy vol is van die Heilige Gees. Dis in Johannes 20 vers 22 sê Jesus, nadat Jesus het gesê, het hy oor hulle geblaas en vir hulle gesê, ontvang die Heilige Gees. En nou hierdie woorde, wie se sonde julle ook al vergewe, God vergewe hulle dit. Wie se julle ook handhaaf, God handhaaf dit. Weet jy wat gebeur hier? God plaas, Jesus plaas die groot verantwoordelikheid van vergifnis in geesvervulde mense se lewens. Het jy al ooit aan hierdie woorde gedink? Dat ek en jy 'n geesvervulde volgeling van Jesus. Ons is deel van die redding en vergifnis van mense se lewens. En ek dink nie ek kan jy besef hoe groot is hierdie verantwoordelikheid nie. As jy nie iemand vergewe nie, vergewe God om ook nie. Maar nou die Bybel ons ook geleer, as ons nie ander mense vergewe nie, kan God ons nie vergewe nie. So hy plaas die hele dissipline van vergifnis in geesvervulde mense se lewens. 'n Omgekeerde vraag is, as jy wil weet, is jy geesvervuld? Hier is die vraag, hoe maklik vergewe jy? As jy wrokke dra, as jy kwaad bly, as 'n besigheidsvernoot jou 10 jaar terug ingedoen het en jy haat hom nou nog, as 'n ander man met jou vrou weggeloop het, as iemand jou te na gekom het, ingebreek het, geskiet het, siek gemaak het, noem dit wat jy wil, as jy iewers loop en jy sukkel met vergifnis, is die vraag, is jy geesvervuld? Want Jesus blaas oor hulle, gee aan hulle die Heilige Gees en sê, saam met die Heilige Gees kom die groot verantwoordelikheid van vergifnis. Kom ek en jy bid, dat ons geesvervuld sal wees en dat ons mense sal vryspreek. Hemelse Vader, Jesus het dit goed gedink om die verantwoordelikheid van vergifnis in ons harte te plaas. Maar hy het gesê, ek doen dit nie net aan julle alleen nie, ek geef julle die Heilige Gees om julle te help. En Here, hier is die woorde, as ek vol is van die Heilige Gees, vergewe ek maklik. As ek vol is van die Heilige Gees, spreek ek vry. As ek vol is van die Heilige Gees, het ek nie wrokke nie, het ek nie haat nie, het ek nie regrets nie, ek vergewe myself en ek is vry. Daarom bid ek, Here, maak ons vol van die Gees, sodat ons 'n volk, 'n nasie sal wees, wat vergewe. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.